Jou daaglikse CLF inspirasie. God is geduldig. Die Here stel nie die vervulling van sy belofte uit nie, al dink party mense so. Nee, hy is geduldig met julle, omdat hy nie wil hê dat iemand verlore gaan nie. Hy wil hê dat almal hulle moet bekeer. 2 Petrus 3 vers 9. In die tyd toe Petrus hierdie brief geskryf het, was daar mense wat die gelowiges mislei het. Onder andere het hulle gespot met Jesus se wederkoms en gesê dat dit nie gaan gebeur nie. Hulle was vals leraars wat teen God opgetree het. Petrus pleit egter by die gelowiges om vas te hou aan Jesus, soos wat hy aan hulle verkondig is. Die gelowiges het al uitgesien na die wederkoms en hulle kon nie verstaan waarom dit nog nie gebeur het nie. Petrus skryf vir hulle dat die Here se beloftes vas bly staan, maar dat hy geduldig en liefdevol wag totdat elke mens die geleentheid gehad het om die Here aan te neem. God wil nie hê dat iemand verlore moet gaan nie. Daarom moet ek en jy altyd mense uitnooi om die Here aan te neem. Kom ons bid saam. Dierbare Here, dankie dat U ook so baie geduld met my het. Dankie dat ek U kind kan wees. Amen.